Goeiedag. Parasha 35 Nassol, onderneming nommer 3. In die hafterag gedeelte vir hierdie week lees ons in Rigters 13 vers 1 tot 5 en toe die kinders van Israel weer doen wat verkeerd is in die oë van die Here, het die Here hulle oorgegee in die hand van die Filistyne 40 jaar lank. En daar was 'n man uit Surië, uit die geslag van die Daniete met die naam van Manoah. En sy vrou was onvrugbaar en het geen kinders gehad nie. Maar die engel van die Here het aan die vrou verskyn en vir haar gesê: "Kyk jy is onvrugbaar en het geen kinders gehad nie, maar jy sal swanger word en 'n seun baar. Neem jou dan nou tog aan ag en drink geen wyn of sterk drank nie en eet niks wat onrein is nie, want kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en geen skermees mag op sy hoof kom nie." wan die seun sal van die moederskoot af in nazireer van god wees en hy sal israel begin verlos uit die hand van die filistyne hierdie seun wat van sy moederskoot af in nazireer van god sal wees is simson simson was die laaste regter waaroor geskryf was van die 13 regters wat daar was maar wat is 'n regter 'n militêre leier wat Abba Vader se volk sou lei wat verdruk was deur die vyand. In Hebreërs 11 kry ons Abba Vader se wall of fame en daar kom al hierdie geloofshelde se name opgeskryf soos Noag, Abraham, Isak, Jakob, Moses en dan staan daar in Hebreërs 11 vers 32 tot 34 en wat sal ek nog meer sê? want die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak en Samson en Jefta, David en Samuel en die profete sou verhaal wat deur die geloof koninkryke oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leues toegestop, die krag van vuur uitgeblus, die skerpte van die swaard ontvlug, krag uit swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog leers van vreem vreemdes op die vlug gedryf het. Want wow, dit is dit is die prentjie ook van Simpson op Abba Vader se Hall of 5. Nou kan jy dink Abba Vader skryf dit van jou op sy Hall of 5. So wie was Simpson geweest? Hy was aangekondig as 'n verlosser vir die kinders van Israel. In rigters 13:5 praat Abba Vader met Simson se ma en sê want kyk jy sal swanger word en 'n seun baar en geen skeermes mag op sy hoof kom nie want die seun sal van die moederskoot af 'n nazireer van God wees en hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne. Met ander woorde, Simson was aangekondig as die verlosser vir die volk van Israel. Nou een ding wat Abba Vader ons leer is elke keer wat daar verlossing of die Engels salvation in die woord staan teken Abba Vader vir ons 'n prentjie van sy verlossingsplan van Yeshua. Yeshua se naam Yeshua wat beteken verlossing. Gaan kyk na waar die woord verlossing ook voorkom byvoorbeeld toe Moses voor die Rietsee staan saam met die kinders van Israel en hy sê vir die Israeliete in Eksodus 14 vers 13: Wees nie bevrees nie, staan vas en ons skou die verlossing van Jahwe wat hy vandag vir julle sal bewerk. En so reg deur die woord, as jy die woord verlossing sien, dan dan kan jy maar weet, Abba Vader is besig om jou iets oor ons Messias te leer. So, waar pas Samson in die tydlyn van Abba Vader se woord? Ons wie die Israeliete was vir 40 jaar in die woestyn. En onder leiding van Joshua gaan hulle tot die beloofde land Kanaan in wat vandag Israel genoem word. En nou vaar Vader praat toe deur Moses met die volk. Ja, al 12 stamme van Israel sê vir hulle in Deuteronomium 28: As julle dan hou by my voorskrifte en doen wat ek sê, sal julle geseënd wees bo almal op hierdie aarde. Maar as jy gaan afwyk van hierdie riglyne, dan sal vloeke jou tref. Nou die Hebreëus vir die woordjie vloeke en Deuteronomium 8:28 beteken selftoedienende pyn. Met ander woorde, as ek saam met Abba Vader wandel soos 'n klein seentjie wat saam met sy pappa stap en in sy broekspype vasleef of soos 'n dogtertjie wat op haar pappa se voete klim en saam met hom dans, sy voorskrifte onderhou en doen wat hy sê, sal jy geseend wees bo almal op hierdie aarde. Dan sal hy jou beskerm en geen leeu of slang sal jou iets aan kan doen nie. Diskom Dawid sê in Psalm 91 vers 13 op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Maar as ek weg beweeg van Abba af, sy hand los, onder sy vlerke uitbeweeg, weg van sy voorskrifte, sy woord af, dan is dit nie Abba Vader wat 'n vloek oor my uitspreek nie. Nee. Dit is self toediening van pyn omdat ek hom nie gehoorsaam nie en vloeke sal my tref. Maar so is die kinders van Israel, die 12 stamme, in die beloofde land in. Die droom wat Abba Vader nog altyd vir hulle gehad het, onder leiding van Joshua, maar toe gaan elke stam sy eie rigting in en elke stam met sy eie leier. Hulle doen toe presies waarteenoor Abba Vader hulle gewaarsku het. Hulle los aber vader se hand en hulle begin dinge doen soos wat hulle wil. En Rigters 17 vers 6 sê, sê hulle het geen koning gehad nie en elkeen het gedoen wat hy gedink reg is. So kan jy dink hierdie chaos. En eers aan die einde van hierdie rigters tydperk het hulle almal gevra vir 'n koning wat Abba Vader ook geweet het gaan gebeur. So toe hierdie 12 stamme opbreek en elkeen op sy eie plek gaan bly. Dit was gedurende hierdie tydperk wat die regters opgestaan het want dit was in hierdie tydperk donker tye vir die kinders van Naba Vader. En net so sit ons in donker tye vandag in Suid-Afrika, is dit nie? So rukkie terug het ek 'n syfer gehoor. Ehm um, en ek dink dit was voor COVID waar daar wat, wat wat sê daar daar's 2500 mense wat immigreer uit uit die land uit die elke maand. So dink daaroor. Is ons nie weer terug in die dae van die regters nie. Elkeen doen net wat hy wil en raadpleeg Abba Vader nie meer nie. En Abba Vader sê in Spreuke 3 vers 5 tot 6, ken my in alles en ek sal jou baie gelyk maak. Wel regters 13 vers 1 sê die Israeliete het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. En Abba Vader het hulle weer 40 jaar lank oorgegee aan die mag van die Filistyne. En een van hierdie 12 stamme was 'n stam met die naam van Dan geweest. Uit hierdie stam was daar 'n man met die naam Manoah. Dis Simson se pa en regtig die woord bly Simson se ma naamloos. Ons weet Simson se ma was kinderloos so Sara, Ragel en Hanna en 'n engel het aan haar verskyn en vir haar gesê sy gaan 'n seun hê. Inteendeel Terwyl die engel met haar praat, sê hy vir haar, jy is klaar swanger. En sy gaan toe na Manoah en sê vir hom 'n engel het aan haar, haar verskyn en gesê sy is reeds swanger met 'n seun. Manoah vra toe vir Abba Vader om dit ook vir hom te bevestig en Abba Vader doen toe so. Net so kan ek en jy ook vandag nog met Abba Vader praat en hom vra vir bevestigings soos Gideon ook. Maar Vader het nog nooit opgehou praat nie. Nee, dalk is dit meer ons wat opgehou luister het en opgehou het met hom praat. Want sien, ons kan enige tyd vir Abba Vader vra vir bevestigings in ons lewens. En dalk vir Abba Vader hè, ek en jy moet hom vandag nader en met hom praat, want as ons hom nader, sal hy ons nader. Jakobus 4:7. Dit is 'n belofte. Abba Vader het hier toe vir Noag en sy vroue seun met die naam van Simpson. Maar daar was 'n sekere voorskrif. Daar was sekere voorskrifte wat Abba Vader vir Simpson se ouers gegee het waarby hulle moes hou. Hoekom? Want Abba Vader het 'n spesifieke doel vir Simpson se lewe. Daar waar Nakoskind van Abba Jeremia 1:5 sê, Abba Vader het net so spesifieke droom en doel vir jou lewe. So Samson se pa, Manoah en sy vrou kry die volgende voorskrifte oor Samson in Rigters 13 vers 5, waar die engel vir Samson se ma sê: "Want kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en geen skeermes mag op sy hoof kom nie, want die seun sal van die moederskoot af 'n nasireer van God wees en hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne." Met ander woorde, die engel wat 'n boodskapper is van haar vader sê: Simson sal 'n nazireer wees. Nou ons het gesien om 'n nazireer te wees beteken to separate one, to devote one of to consecrate one. Dis 'n gelofte of 'n vow en albe vader sê 'n man of vrou kan hierdie gelofte met hom slut. Nazireer beteken afgesonder en in Hebreeus kados heilig. Met ander woorde jy leef afgesonder vir Abba Vader. Hierdie nazireer gelofte is 'n persoonlike gelofte of 'n wel tussen jou en Abba Vader waar jy afgesonder is vir Abba Vader om 100% bruikbaar te kan wees vir dit wat Abba Vader jou voor geroep of geskaap het. Maar met Samson was dit so bietjie anders. Want hy was van geboorte af tot hy gesterf het afgesonder as 'n nazireer. Hy was nie soos die ander vir slegs uit 'n tydperk nie. Dit was Abba Vader se droom en roeping vir Simsom. So wat is hierdie gelofte of wel nou weer van 'n nazireer presies? Die eerste ding van 'n nazireer is hy mag glad nie wyn drink nie en mag niks eet van hierdie wingerdstok nie. Die tweede ding is hy mag nie sy hare skeer nie. Hy mag nie dat 'n skeerbes naby sy kop kom nie. En die feit dat Simson nie sy hare mag geskeer of gesny het nie was dit die salwing van Simson wat van Abba Vader af gekom het? Ja, Simson se bron van krag was die sewe haarvleggsels op sy kop. Wat is salwing nou weer? Dis Abba Vader se teenwoordigheid in Simson se lewe of in my en jou lewe. Hier is in die eerste ding wat die vyand by my en jou wil kom steel is die salwing wat Abba Vader vir ons lewens het. Die vyand wil die droom of die roeping wat Abba Vader vir jou hier kom steel. Dan die derde ding wat 'n Nasireer nie mag doen nie, is hy mag nie naby dooie dinge gekom het nie. Dit wat dood is of dit wat selfs in vandag se lewe, dit wat dood uit ons lewe is. Vader wil my hê ons moet met dit wat dood is. Ons moet naby dit kom nie. Dan die vierde ding is, hulle mag ook niks onrein geëet het nie. Dan in Rigters 14 vers 1 tot 3 staan, toe Samson afgegaan het na Timna, sien hy in Timna 'n vrou uit die dogters van die Filistyne en hy het opgegaan en dit aan sy vader en sy moeder vertel en gesê, "Ek het 'n vrou uit die dogters van die Filistyne in Timna gesien, neem haar dan nou as vrou vir my." Maar sy vader en sy moeder sê vir hom, Is daar onder die dogters van jou broers en onder my hele volk nie 'n vrou dat jy heen gaan om 'n vrou uit die Filistyne, die onbesneiders te neem nie? En Simson sê aan sy vader, neem haar vir my want sy geval my. Simson se pa sê in die King James vorm, "Do you really have to go to the uncircumcised of the Philistines?" Wat beteken met jou moet jy Simson regtig gaan na die wat uit verbond is met Abba Vader. Manoah het beswaar gemaak omdat die meisie nie 'n Hebreëse meisie was nie en en geen Hebreëse man wat nou nog te sê van Nazireer mag ooit eers daaraan dink om te trou met 'n heidense Filistynie. Maar Simson sê vir Manoah neem haar vir my want sy geval my. Dit is goed vir my oog. En die woord sê Samson het afgegaan na Timna. Hoor gaga. Afgegaan in Hebreëus is die woordjie yarad wat beteken om af te gaan of wat beteken wanneer die grense sak of beteken wanneer jy begin sink presies wat met Jona ook gebeur het nadat hy nie vir sy vader gegeema, Heer, listen nou by het nie. Die naam Timna kom van die Hebreeuse werkwoord mana, wat beteken om te weerhou of om terug te hou. Nou as jy diep studie gaan doen oor Timna, het Timna ook te doen met Esau. En in kort, het Timna nie te doen met die plek en dit te doen met hierdie plek van woord ongehoorsaamheid. Hier waar jy jou droom wat Abba Vader vir jou het verkoop vir 'n kortstondige plesiertjie. Ja, die grensdrade word gesak. So wat Esau sy eerstgebore reg, soos wat Esau sy eerstgebore reg verkoop het vir 'n bakkie sop. En dit laat my dink aan 'n storie wat ek gelees het van hierdie ou wat 'n wêreldreis gewen het. Ja, 'n Wêreldreis, die hele wêreld volg. Alle kostes voorbetaal en terwyl hy wag op die lughawe vir sy vlug na hierdie wêreldreis, bestel hy 'n hamburger. Die hamburger vat te lank om voor te berei en daar kom 'n laaste roep op die vliegtyg. As jy wil inklim op die lughawe en as jy wil inklim, moet jy dringend na die vertrekpunt toe gaan. Maar hierdie persoon besluit in plaas van om te hardloop na die vliegtye en in te klim vir sy ten volle betale reis reg oor die wêreld, hy gaan eerder wag vir sy hamburger en so verpas hy die vliegtye. Hy gee sy wêreldreis op vir een kortstondige plesiertjie vir net 'n hamburger. Dink gou-gou daaroor. Hoeveel van ons gee nie die droom van Aba Vader vir ons lewens op vir 'n kortstondige plesiertjie nie. Vir 'n oomblik van plesier verloor mense hulle families, hulle gee hulle huwelike op, hulle besighede en hulle drome wat Aba Vader vir hulle het. En Aba Vader se woord sê in 1 Tessalonisense 4:3, dit is die wil van God dat jy heilig moet lewe. Weerhou julle van onsedelikheid. Die King James praat van fornication. Ja nee, ou Afrikaanse vertaling sê weer hou jou van hoerery. Maar Simson sien 'n vroue, die dogters van die Filistyne in Timna, en hy wil haar as vrou vir hom neem. Simson se ouers sê vir hom en smeek hom asseblief Simson. Jy kan nie met 'n Filistyn heidense vrou trou nie. Maar Simson is hardkoppig. En dan sê Regters 14 vers 5 en Simson het saam met sy ouers afgegaan na die wingerd van Timna. So Samson gaan af na hierdie woord ongehoorsame plek weens 'n kortstondige plesier en die vraag is of weens uit verbond uitgehoorsaamheid en die vraag is Samson het jy vergeet jy's 'n nasireer Samson jy weet jy mag nie eers 'n pit eet 'n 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 druiwekorrel nie en Samson Jy gaan na die wingerd van Timna toe, 'n plek waar 'n nazireer nie mag wees nie. En 1 Korintiërs 5:33 tot 35 sê: Moenie dwaal nie. Slegte gesprekke bederf goeie seëres. Wees nugter op die regte manier en sondig nie, want sommige het geen kennis van God nie. Ek sê dit tot jou beskaming. Jy sien die nommer 1 vyand. Vermyn jou salwen of Abba Vader se teenwoordigheid in ons lewe is, is wanneer jy toelaat dat die vyand steel by dit wat Abba Vader vir jou beplan het. Die taktik van die vyand is om dit altyd so mooi te maak en om jou te mislei. Die vyand kom maak iets aanloklik met 'n kortstondige plesiertjie sodat jy Abba Vader nie gehoorsaam en doen en doen presies soos hy sê nie. Net so, tabernakelskind van Abba Die vyand wil kom deur selfsugtige plesiertjies om jou te vernietig. Onthou, Samson het 'n roeping op sy lewe. Hy moet die kinders van 'n vader verlos van die Filistyne en hy gaan na die wingerd van Timna toe en meng met die wat uit verbond is. Jy sien, om die eie ek te bedien met plesiertjies van die lewe is om in genootskap met die vyand in te gaan. Hesy om op Vader se hande los, sy broekspyp te los, van sy voete af te klim en die vhanshand te vat. Sy broekspyppyp vas te gryp en op sy voete klim. En dit steel my en jou salving. Dit steel die teenwoordigheid van 'n Vader in jou lewe. Dat jy nader aan bid en jy voel, maar ek voel dit voel vir my asof ek bid in die plafon vas. Want self gesentreerd Met ander ander woorde sodoendra die vyand 'n swakheid kry. Nou waar jy waar jy nie sonder die pressiertjies van die wêreld kan klaarkom nie, net da, dan kom steel die vyand jou salwing. En dit is die deur waar die vyand inkom om jou te stop, om die droom wat Abba Vader vir jou het te stop. Dit is ook die rede hoekom jy verlam en dood voel in die gees. En Abba Vader sê, jou visie word verblind deur die genootskap met die vyand dis om jouself van plesier te verskaf. Met ander woorde dis die eie ek, sy voorkeure bo Aba Vader se woord. Dis die eie ek se wil bo Aba Vader se wil. Maar as jy Aba Vader se wil behaag, dan laat jy die eie ek goed sterf en dan vra jy: Aba Vader, nie wat ek wil hê nie, maar wat is U wil? Jy wy jouself toe aan Abba Vader sonder jou af vir hom en die oomblik wat jy na Abba Vader se teenwoordigheid is, te, teenwoordigheid is, vul hy jou met sy roog, sy gees. En sy salwing is oor jou lewe. Sy teenwoordigheid is met jou. En wat as? Wat as Abba Vader vandag vir my jou kom sê, "Maar maar waar jy nou is in jou lewe is nie waar ek jou wil hê nie." En wat as hy jou roep vir baie baie meer sal jy jouself toewy aan hom? Wat as aber Vader vir jou kom wys, jy's in die wingerd van Timna en het hande met die vyand gevat as gevolg van hierdie kortstondige plesiertjies, hierdie eie wil wat lei na die dood? Aber Vader roep ons om elke vorm van die eie ek en eie wil en eie begeertes voor sy voete kom neersit en die vraag is sal jy In 1 Korintiërs 6 vers 16 tot 18 sê Paulus lê jou begeertes voor Abba Vader neer en ontvang jou salwing wat net vir jou bedoel is Hoor gou gou weer lê jou begeertes jou eie wil voor Abba Vader neer en ontvang jou salwing wat net vir jou bedoel is Maar Samson is besig om ongehoorsaam te wees. Hannahpa Vader se instruksies en is besig om weg te stap van Hannahpa Vader af. Het Abba Vader dit geweet? Ja. Rigters 14 vers 4 die King James sê, "Jehovah was seeking a ground of quarrel with the Philistines." Met ander woorde, Abba Vader het 'n rede gesoek om iets te doen met die Filistyne. Hoekom? Want Abba Vader se kinders het gewoond geraak en het begin sê, ag dis oukei, okay. ons word onderdruk deur die Filistyne, dis hoe dit is. Dis van ag dis oukei okay. of dis maar dis maar hoe dit is, dis maar my lot. Ons word maar onderdruk in Suid-Afrika deur die vyand en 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 dis nou maar hoe dit is, dis oukei. Okay. Ja die Esterelite het gesê dis oukei. Okay. Kom ons vorm maar deel van die Filistyne wat uit verbond is en kom ons raak sommer in verbond met hulle ook. Kom ons maak nou maar maar vrede met die feit dat hulle oor ons heers. Nee, maar Vader wil hê ons moet sien wat die vyand besig is om te doen. En ons moet opstaan in die gees. Hy wapen rusting aantrek en opstaan in die gees. Maar Vader hou nie van die vrede en die kalmte tussen sy kinders en hierdie heidene nee. nie. Dis tyd om op te staan vir sy woord. Hoe kom hou Abba Vader nie van hierdie kalmte tussen sy kinders en die Filistyne, die heidene nie? Hulle is uit verbond uit en aanbid afgodery. Rigters 14 vers 5 sê en Samson het met sy vader en sy moeder afgegaan na Timna. En toe hulle by die wingerd van Timna kom, storm daar 'n jong leeu op hom af. Rigters 14 vers 5 in die King James sê, "And when they came to the vineyards, a young lion roared against them." So sins ons stap weg van 'n baba vader af weens ongehoorsaamheid. En raai wat lê en wag vir hom? 'n Jong leeu in wag vir Simson by die wingerd. Met ander woorde, wanneer ons uit verbond uitstap weens ongehoorsaamheid, lê 'n jong brullende leeu en wag om ons te verslind. Petrus sê Peter sien 1 Petrus 5 vers 8. Wees nigter en waaksam want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Wees nigter. Nigter in Grieks is nephue wat beteken toe abstיין from wine and to stay away from the vineyard. Wees waaksam in Grieks. Waaksam in Grieks Gregoriol beteken to watch give strict attention be cautious. So hoekom sê Abba Vader se woord jy moet nigter waaksaam en versigtig wees? Want die duiwel loop rond soos 'n brillenleeu en soek wie hy kan verslind. Alwaar vir die vyand wag is dat jy Abba Vader se hand sal los of dogter van Abba dat jy van sy voete sal afklim en sal uitstap uit die plek waar Abba Vader jou van na toe geroep het so die oomblik toe simson afloop na die wingerd buite abba vader se beloftes vir 'n nazireer toets daai jong leeu reg om simson te verslind en die vraag is het jy ook dalk abba vader se hand gelos en uit verbond begin beweeg het dinge in die wêreld vir jou dalk ook meer aanloklik begin raak soos geld soos posisie status Jy sien hom hierdie eie ek te bedien met hierdie plesiertjies van die lewe is om in genootskap met die vyand te gaan. Dit is om afba vader se hand te los en die vyand se hand te vat en dit steel jou salwing. Afba vader het van Samson totale gehoorsaamheid vereis vir die roeping en salwing wat afba vader vir hom het want Samson is nie op die aarde vir enigiets anders as vir die skepingsdoel van sy pottebakker skepper nie net so tabernakelskind van abba net so het abba vader vir jou 'n droom hy het 'n skepkingsdoel vir jou jy is hier op aarde met 'n doel en jy's besig is jy besig om dit te leef of het jy so simson afgedraai hoekom nie vandag terugdraai teshuva wat beteken in hebreus om terug te draai na abba vader toe nie en opnuut myne hart vir hom gee en onsself toewy aan hom nie. Kom ons bid saam. Aba Vader skieper van my hart, Aba, ek loof en ek prys U. Vader, ek ontferm my aan U. Ek stel my liggaam as 'n lewende, heilige en welsgevalle offer vir U. U is my pottebakker, ek net die klei. Vorm my en vorm my net soos U wil. Meer en meer van U, maar ek bid dit alles in Yeshua se naam, die seën van Jahweh. Amen. Shalom.